Kom met die Bybels blaai na 1 Samuel 15 vers 22 of net lees daar op die bord. 1 Samuel 15 vers 22, daar kom in die 33-53 vertaling, ons lees net daai een versie. Daarop sê Samuel: "Het die Here behaag in brandoffers en slagoffers soos in gehoorsaamheid aan die stem van die Here? Kyk, om gehoorsaam te wees is beter as slagoffer, om te luister beter as die vet van ramme." Tot sover. Ons praatjie vanoggend is getiteld Die resep vir 'n ram. Die resep vir 'n ram. Ek glo jy het al ook geleenthede gehad daar in die kombuis waar jy ietsie wou gemaak het, het sy dit nou 'n brood is wat jy wou bak of een of ander resep en dit maak nie saak, dit op die uit was dit 'n totale flop geweest, né? Totale mislukking. Het dit al julle oorgekom? Of gebeur dit net vir enige? Nou, my een oom is gebore sonder reuksintuie. Gebore sonder enige reuksintuie. So van kleins af, hy weet nie wat dit beteken om iets te kan ruik. Nou jy kan ook nie iets mis wat jy nou nog nooit gehad het nie. So vir hom is dit normaal. Maar hy besluit, wie van julle sal 'n kok vertrou wat nie reuksintuie het nie? Nee, dis 'n disaster. Hy besluit nou die een dag, hy gaan my tannie 'n bietjie verras. Hy gaan nou, terwyl sy by die werk is, gaan hy nou vir hulle lekker gereg maak, en wanneer sy nou van die werk afkom, kan sy en die kinders en almal nou kan hulle aansit vir 'n lekker aandete, en hulle kan dit saam geniet. Nou, hy het 'n pasta gereg gemaak, en hierdie pasta gereg moet 1 teelepeltjie sout inkry, nee. Maar omdat hy nou nie kan proe nie, nou proe en proe, hy proe nie die sout nie, en hy sit nou maar nog bietjie by. En op die uit het hulle later bygetel, hy het so 2 eetlepels sout toe op die einde aangemaak. Nou, jy weet, die resultaat is duidelik. Hulle was toe verras geweest, maar onaangenaam verras. Na daai eerste hapie is het gesigte wat trek en frons. En dit het toe nou nie so lekker geweest nie. Dan aan die ander kant, my 2 oumas. Ek het 2 oumas gehad wat werklik waar briljante kokke was. Regtig waar goed was. Maar my een ouma, my kerel, het die geneigtheid gehad om die minste te verbrand. So nou en dan brand sy minst, soos weet nie hoekom nie, het sy dalk besig geraak met iets anders, maar dit so nou en dan gebeur, waar daai minst net 'n brandoffer geword. Nou mense kan dalk daar sê, haar resep was nie verkeerd nie, maar die metode was dalk nie reg geweest. Nou gaan vanoggend vir ons so 3 verhale deel, 2 wêreldse gebeurtenisse, en dan 'n Bybelse verhaal wat ons dan gaan kyk, waar daar 'n resep vir 'n ramp gevolg is. Maar met gevolge baie groter as gepekelde pasta of gebrande mins. Ons eerste elletjie begin ons by hierdie duikboot. Wie is bekend met hierdie duikboot? Laas jaar was hy op almal se lippe gewees, né? Die Ocean Gate Titan. Nou 'n kaartjie het jou so wat $250,000 gekos. So dis vir die superrykers om op 'n ekspedisie te gaan om na die wrak van die RMS Titanic te gaan kyk. Nou soos ek sê, hy het ongelukkig nou nie almal se lippe bereik vir die goeie nuus nie, maar vir die slegte, want kyk op so 3.500 meter laas jaar op een van sy ekspedisies, toe verdwyn hy ewe skielik van die radar af. Soektogte word geloods en hulle kyk vir ons toe, het hy nie moontlik dalk op 'n ander plek opgekom nie. En daagliks word ons met elke nuusberig word ons laat weet, daar's nou soveel suurstof oor. Onthou julle? En daar's nou weer soveel suurstof oor. Maar die kenners op die gebied het geweet, hierdie is nie regtig 'n soektog of 'n reddingspoging nie, maar meer 'n soektog na wat oor is. Want op daardie diepte van 3.500 meter is daar soveel gewig op daardie struktuur van daai boot soos wat die Eiffeltoring weeg. Duisende en duisende tonne se gewig. Wat beteken dat die kleinste ou foutjie in daai struktuur sal beteken dat hy onmiddellik in mekaar inplof en dan weer ook ontplof. En dit alles gebeur binne millisekondes, nog voordat jy jou oog kan knik of nog voordat jy pyn kan ervaar, het alles reeds gebeur. En ons weet toe natuurlik by die nuus, dit is toe juist wat gebeur het, né? Nou, meneer Stockton Rush, hy is die uitvoerende hoofbeampte van Ocean Gate en ook die kaptein van hierdie duikboot, weet hy was al, hulle het hom al gewaarsku van 2018 af, dat hierdie struktuur of hierdie materiaal wat hy gebruik vir die boot is nog nie voldoende getoets vir sulke diepsee ekspedisies nie. En daardie glas wat ons daarso sien, is slegs getoets en goedgekeur tot op 1300 meter.
En hulle moes 3800 meter gaan na waar die Titanic is. Nou, ten spyte van die waarskuwings, het meneer Schottenrasch nog steeds besluit om sy eie gang te gaan en te doen wat hy wil, met ons almal weet wat die gevolge daar was. 'n Ander verhaal met baie ooreenstemming van hierdie, is die skip wat hulle juis na gaan kyk het, die RMS Titanic. Nou daar was nou baie preke gewees oor die Titanic, so ek gaan nou nie veel waarin, gaan nie net so vlugtig oorgaan. Maar met die kaptein Edward J. Smith, die kaptein van die grootste skip in daardie tyd, is besig om te reis van Engeland na New York toe. Die skip wat volgens seker is onsinkbaar is, dat selfs God hom nie kan sink nie, word deur God 7 maal gewaarsku op die dag van 14 April van ys en ysberge vorentoe. Nou ek sê, God het hulle gewaarsku, want as 'n Christen glo ek nie in toeval, nee? En ek glo deur die genade van die Here het hy daardie bestuurspan 7 maal gewaarsku, selfs nog 1 uur voordat hulle die ysberg getref het, dit was alweer 'n waarskuwing geweest. Die laaste een het van die California ingekom en gesê, "We are stopped and surrounded by ice." En Titanic het teruggestuur, "Bly stil, ons is besig." Nou, kaptein Smith het 'n paar besluite daardie dag gemaak wat noodlottig was. In die eerste plek, hy kanselleer 'n reddingsboot oefensessie, 'n geskeduleerde oefensessie, daai oggend van 14 April. En ons is al bekend met die verhaal, ons weet dat hulle kon nie eers ordentlik daardie reddingsbote afsak nie. Daar was spanninge wat nog steeds op die boot was wat gesink het. En die wat wel afgesak was nie tot volle kapasiteit gevul gewees het. En dan, na die waarskuwing wat hy ontvang het, besluit hy om al die waarskuwings te ignoreer, om plaas van 'n bietjie stadiger te gaan, of selfs eerder te stop soos die California, besluit hy om net so 'n bietjie suid te gaan, dieselfde spoed te behou met noodlottige gevolge. Want sien, hy het ook sy eie selfsugtige doelwitte gehad om rekords te breek. En dit bring ons by ons eerste resep vir 'n ramp. Hardkoppigheid, eiesinnigheid, trots. Om ten spyte van waarskuwings te maak wat jy wil. En dit bring ons nou by ons Bybelverhaal. Ek gaan nie dadelik op die skerm lees nie. Dit bring ons by 'n man met die naam van Saul, koning Saul. Israel sê hulle soek 'n koning. Hulle wil graag wees soos die ander nasies. En ek dink vir myself, die oomblik as die kerk sê ons wil graag wees soos ander kerke, of ons wil soos die wêreld wees, dan het ons probleme, nee? En sit so vanaf daarin geraak, ek dink oom Hennie het gepraat van die kerk wat al baie verander het, so ons moet oplet vir hierdie dinge. En daar het hulle eerste fout gemaak, maar in elk geval, 'n koning word toe gekies, Saul. Wie kan onthou hoe was Saul se karakter gewees toe hy gekies was as koning? Waar was hy toe hulle hom wou saam? Waar was hy gewees? Hy het weggekry. Hy het gaan wegkry toe hulle hom wou saam as koning. So hierso het ons 'n groot, maar nederige en skaam man gehad. Maar soos God vir hom oorwinning gegee het oor sy vyande, oor die vyande van Israel, en soos dat hy groter geword het en ryker word, hy word 'n ryk, suksesvolle koning, begin daar iets hierso in sy binneste om te ontwikkel. En wat is dit? Hoogmoedigheid. Nee, die eie ek wat ons vanoggend van gepraat het, kom daardeur. Nou, hy was definitief nie 'n perfekte man gewees, ons lees dit in die woord. En net soos ons vandag ook het hy sondes gehad wat hy moes bely en tot bekering kom. Maar in sy verhaal gee God vir hom 2 groot geleenthede. 2 groot geleenthede waar hy kon kies om te doen wat reg is. Ja, so kom hierdie uit nie, hè? Waar gaan ons? Voordat ons by hierdie enetjie uitkom. Die eerste geleentheid. Die is meer as welkom om te volg in die Bybel. Ons kry dit in 1 Samuel hoofstuk 13. Ek gaan nou nie elke vers lees nie, ek gaan net so oor vertel, soos in Engels sê paraphrase. Die Israeliete was besig in oorlog gewees. En Saul moes wag vir Samuel op 'n afgesproke tyd om die offer aan die Here te bring, en dan sou hy ook die Here geraadpleeg het. Maar toe Samuel nie opdaag op daardie spesifieke tyd nie, toe wat doen Saul? Hulle sê, is mal as jy eie vrae beantwoord, so ek wil antwoord nie my eie vrae. Hy wil self offer. En ek dink vir myself, hoe hy vir homself kon redeneer, want ons redeneer ons altyd vir ons 'n saak reg.
ag Here is met my, ek het al soveel oorwinninge gehad oor my vyande. En ek het seker in myself al die offer bring, né? En hy begin te roep en hy sê maak die dinge bymekaar en hy is besig om die offer te bring. En op daardie tydstip toe kom Samuel daaraan en hy sê vir hom, wat doen jy? Wat het jy nou gedoen? Goeie tydsberekening. Wat het jy nou gedoen? Waar lees ons die eerste keer daai vraag? Wat het jy nou gedoen? In die tuin van Eden. Ons kry dit daarso in Genesis 3 vers 13 waar God vir Eva vra, wat het jy nou gedoen? En dan kry ons dit ook daar in Genesis 4 vers 10 waar God aan Kain vra, wat het jy gedoen? Waarom vra die Here vir ons vrae? Wat sou hy sê? Ken God nie die antwoorde? Hoekom vra hy vir ons die vraag? Toe laat ek hoor. Ek het hierso gesien 'n hand, hierso wys hier onder. Hy wil hê ons moet dink. Dieselfde God wat sê, kom laat ons die saak uitmaak in Engels, come now let us reason together, né? God wil graag hê ons moet dink. Wat het jy nou gedoen? Kyk wat is die gevolge van dit wat jy nou gedoen het, jou die resultaat daarvan. En Saul sê, ek het gesien dat die manskappe verstrooid raak van my af. En toe die kom op die afgesproke tyd nie, terwyl die Filistyne en Mikmas bymekaar gekom het, het ek gesê, nou sal die Filistyne na my toe aftrek in Gilgal. En ek het die aangesig van die Here nie om genade gesmeek nie. Daarom het ek myself sterk gehou en die brandoffer gebring. Op wie het hy vertrou? Op homself. En dit is my so ironies, hierdie een skame jong man wat eers weggekruip het, vertrou nou op homself om Israel te verlos. Hy gaan self die offer bring. Hoe ver kan daardie eie ek u en my vat? Tot waar ons van ons wegkruip, dat tot waar ons op onsself begin vertrou. Toe sê Samuel vir Saul, jy het dwaas gehandel. Omdat jy dit gedoen het en ongehoorsaam was aan die Here, gaan die Here die koningskap van jou af wegneem. En dit bring ons by ons volgende geleentheid. Saul se tweede geleentheid kry ons in 1 Samuel 15 vanaf vers 1 af. 'n tweede geleentheid, 'n tweede kans om te doen wat reg is. En dit is my so mooi hoe hierdie gedeelte begin. Hy sê, toe sê Samuel vir Saul, die Here het my gestuur om jou as koning te salf oor sy volk, oor Israel. Wat het die Here nou net in hoofstuk 13 gesê? Hy gaan die koningskap van hom af wegneem. Maar hier stuur God weer sy profeet en hy sê vir hom, ek het gekom om jou te salf as koning. Ons sien die liefde van God die deurkom, die genade van die Here, en hy gee vir hom 'n tweede geleentheid om te kies om te doen wat reg is. Hy sê vir hom, daarso, luister dan nou na die stem van die woorde van die Here. Ons kry hierdie gedeelte van luister na die stem van die Here in 1 Samuel 12 vers 14 waar Samuel die volk aanspreek nadat hulle gesê het hulle soek 'n koning. Hy sê vir hulle, as julle maar die Here vrees en hom dien en na sy stem luister en nie wederstrewig is teen die mond van die Here nie, en julle self sowel as die koning wat oor julle regeer, die Here julle God maar volg. Nou in vers 2 en 3, hy is nie op die bord nie, sê die Here vir hom dat ek het nie vergeet wat die Amalekiete aan julle gedoen het. Wat die Amalekiete aan my volk Israel gedoen het. Ons kan baie keer van vandag se tyd dink met al die ongeregtighede wat gebeur, dat waar's die Here? Sien die Here nie hierdie dinge raak nie. Mense kan ons sien dat God sien alles raak. En daar is 'n tyd wat die Here sê dit is nou genoeg. Hy sê ek het nie vergeet wat die Amalekiete aan my volk Israel gedoen het. Gaan dan nou en tref hierdie volk met die banvloek. Jy mag niks spaar nie. Nie man of vrou of kind of suigeling, dier, enige wees, enige ding mag gespaar word nie, maar alles moet vernietig word. En dit is interessant dat die eerste geleentheid vra God vir Saul om wat te doen. Geduld te beoefen. Hy moes eers sit en wag. Maar die tweede geleentheid moes hy iets gaan doen, teenoorgestel was. Sê kom oké, jy kon nie wag nie, maar kom ons kyk of jy iets kan uitvoer. Okay, hy stuur vir hom. En ons lees daarso vanaf vers 7 af. En Saul het die Amalekiete verslaan van 'n wiele af in die rigting van wat oos of van Sirma wat oos in Egipte lê. En Agag, die koning van Amalek, het hy lewendig gevang. Hier het ons 'n probleem. Maar die hele volk deur die skerpte van die swaard met die banvloek getref.
Maar Saul en die manskappe, en daai is belangrik, maar Saul en die manskappe het Agag gespaar en die beste van die kleinvee en beeste en die naasbestes en die lammers en alles wat van waarde was. Dit wou hulle nie met die bandvoet tref nie. Maar al die goed wat veragtelik en vervalle was, dit het hulle met die bandvoet getref. Nou, is die raadsom vir my interessant, dat toe hierdie dinge gebeur het, kom die Here na Samuel toe en hy sê vir hom, en ek kan die hartseer in die Here se stem verwaar om sê, ek het berou gekry, dat ek Saul as koning oor Israel gemaak het, want hy het van my afvallig geraak. Hy het nie uitgevoer wat ek vir hom gevra het om te doen nie. Toe het Samuel selfs baie kwaad geword en daardie hele nag deur die Here aangeroep. En die volgende oggend maak Samuel homself vroeg klaar en hy's op die pad. Soos hulle sê, 'n man on a mission. Nee. En hulle deel met hom mee dat Saul vir homself daar in Karmel aangekom het en vir homself 'n gedenkteken opgerig het. Baie trots op homself oor wat hy gedoen het, nee. Hy het vir homself 'n gedenktekentjie daarop. Heel gemaklik met wat hy doen. En hoekom het hulle daardie tyd konings as gevangenes geneem? Wat was dit? Is dit nie ook maar soos 'n trofee nie? Soos weer eens daardie eie ek, en dit bring ons daai vers wat sê Spreuke 16 vers 18. Trotsheid kom voor die verbreeking en hoogmoed kom voor die val. En toe Samuel by Saul kom, sê Saul vir hom, mag u geseënd wees deur die Here, ek het die woord van die Here uitgevoer. Is daar gesalfdes vandag, wat groet in die naam van die Here, terwyl hulle nie die wil van die Here uitvoer nie? Is daar konings, is daar wêreldheersers vandag wat moontlik spreek en groet in die naam van die Here, maar hulle voer nie die wil van die Here uit nie? Soos hulle sê, dis goed, om te praat is goedkoop, né? Talk is cheap. Daarom vra Samuel vir hom, maar wat vir 'n gebler van kleinvee is dit in my ore en 'n gebulk van beeste wat ek hoor? Sê van, wat is dit wat ek daaroor sal? Het jy al ooit 'n kind betrap wat besig is met iets waarmee hy nie moet besig wees? En dan as jy hom betrap en sê, wat maak jy? Ek begin net te praat en ek wil homself so vinnig uit die moeilikheid uitpraat. En dit laat myself dat hierdie video dink vir myself hoe Saul hom hierso probeer uit die moeilikheid uitpraat. En hy sê, van die Amalekiete het hulle dit gebring. Van die manskappe het die beste kleinvee en die beste gespaar om aan die Here, die God, te offer. Maar die ander het ons met die bandvoet getref. En hy praat, en soos wat hy nog besig gesê, Samuel vir hom, hou op. Hou op. Sien, dit maak nie saak wat die rede vir ongehoorsaamheid is nie. Dit maak nie saak hoe rasioneel of feitelik dit vir jouself klink nie. Dit is steeds ongehoorsaamheid. En die kenner van harte sien die motief raak. En die motief van ongehoorsaamheid stem altyd van een plek af, en dit is selfsugtigheid. Hy sê vir hom, hou op dat ek jou kan meedeel wat die Here met my gespreek het, en hy antwoord vir hom spreek. Hy sê, hoewel jy klein was in jou eie oë, is jy nie tog as die hoof van die stamme van Israel, en die Here jou nie as koning oor Israel gesalf nie? Hy sê vir hom, is dit nie in jou mag om te kon gesê, manne, ons gaan doen wat die Here vir ons sê, ons gaan hierdie volk vernietig. Is dit nie in jou mag nie? Hy sê vir hom, en die Here het jou op die pad gestuur en gesê, gaan heen en tref die sondaars, die Amalekiete, met die bandvoet, en veg teen hulle totdat hulle vernietig is. Die Here het 'n oordeel uitgespreek oor die Amalekiete. Nee, ons moet nie oor oordeel praat in ons tyd nie, né? Nee, dit klink nie lekker nie. Nee, ons wil nie meer van oordeel hoor nie. Lewe ons tans in 'n tyd van oordeel. Vanaf 1844 lewe ons in die tyd van die ondersoekende oordeel. Hy sê vir hom, jy moes hulle vernietig het. Waarom het jy dan nie na die stem van die Here geluister nie, en op die byt afgestorm, en gedoen wat verkeerd is in die oë van die Here? Toe sê Saul vir Samuel, ek het na die stem van die Here geluister, en gegaan op die pad waar die Here my kop gestuur het, en Agag, die koning van Amalek, om te bring, maar die Amalekiete het ek in die bandvloek getref. En dit laat my dink aan, ja, ek weet wat reg is.
Ek weet van die Sabbat, ek hou die Sabbat so half en half. Ek het op die pad gegaan waar die Here my gestuur het. Kan ons die Here so half en half dien? Kan ons die Here so half en half gehoorsaam wees? Ons praat nie hierso, broers en susters, van iemand wat streef om soos Jesus te wees en val en die genade van God opstaan en weer aangaan. Ons praat hier van iemand wat dink dat hy kan die Here dien op sy eie manier. En nie soos die Here gedien wil word. En dan kom die volgende vers en hy sê, maar die manskappe het van die bykleinvee en die beeste geneem, die beste van die bandgoed om aan die Here die God en Gilgal te offer. Hier kry ons daai wysvinger. Dis nie ek nie. Die manskappe het 'n blyn kyk, né? En waar kry ons ook die eerste keer daai wysvinger? Ook in Genesis. Toe die Here vir Adam vra wat jy gemaak, hy sê dit is die vrou wat jy aan my gegee het. En die vrou sê nee, maar dit is die slang wat jy gemaak het, né? Ons wil nooit daai vinger hiernatoe wys nie. Ons het so 21 jaar lank in Riversdal gewoon, naby Laerskool Voorwaarts in Meyerton. En ons bure langs ons het so klein, hulle jongste seentjie gehad is die vertrou met die, of bekend met die verhaal Dennis de Menace. Nou hy val in daai kategorie. En eendag van ons nou is hy besig om saam met 'n vriend van hom met een van die draadketties, skiet hulle ons honde deur die palisades, nou die terg, hulle skiet hulle ons met daai papiertjies, né? Skiet hulle daar so deur. En ek hou hulle so dop. Terwyl hy nou net so geskiet het, kom ek daarmee op. Ek sê, wat maak julle? Hy sê, hy skiet die honde met die ketty, oom. Maar hy staan met die ketty in saam, né? En sy arme vriendjie staan aan een kant so, wat moet hy nou sê? Hy het niks vir hom te sê, hy het klaar gesê, is hy. Ons wil nie die verantwoordelikheid vat vir wat ons doen. En dit laat my dink aan ons as volwassenes, ja, ek weet ek moet kerk toe gaan. Ek weet wat reg is, maar my man hou my terug. Of my vrou hou my terug. Of my werk hou my terug. Of wat gaan die ander mense nou sê as ek nie meer saam met hulle dit of dat doen nie? Ek wil vir u vra, kan iemand u dwing om iets te doen? Of het u die vryheid van keuse selfs tot die dood toe? Daar's 'n man in die geskiedenis met die naam van William Tyndale. En William Tyndale het tot op die laaste dag, hy het die Bybel vertaal van Grieks en Hebreëus af na Engels toe vir die eerste keer. Hy het die geleentheid gehad om tot op die laaste dag kon hy gesê het, weet jy wat, ek versaak wat ek geglo het. I recant, soos hulle in Engels sê, nee, ek hoop ek spreek dit reg uit. Ek glo nie meer dit wat ek geglo het nie. Almal hoef nie meer 'n Bybel in Engels te lees, dis fine. Sorry, laat ek nou maar met my ou paadjie aangaan. Nee, hy kon dit tot op die laaste dag nog gedoen het, maar wat besluit William Tyndale? Ek sal eerder op die brandstapel sterf voordat ek ongehoorsaam aan die stem van die Here is. In plaas dat Saul stop en die regte ding doen, besluit hy om soos kaptein Edward J. Smith van die Titanic om sy eie selfversigtige roete te gaan met gevolge wat niemand bereid is om te dra nie. Daarop sê Samuel, het die Here behaag in brandoffers en slagoffers, soos in gehoorsaamheid in die stem van die Here. Kyk, om gehoorsaam te wees, is beter as slagoffer. Om te luister, beter as die vet van rame. Die Here sê eintlik vir hom daar, ek is nie soos die ander afgode nie. Ek is nie soos die ander afgode wat sinnelose offers soek nie, net offers en offers en offers. Of in ons 'n paar Hail Marys en Holy Fathers wat jy gewoon op mekaar herhaal, jou eie werke wat jy red. Hy sê ek is nie soos die ander gode nie. As jy my liefhet, bewaar my gebooie. En soos wat Tony vanoggend gesê het, dit wys vir my dat jy my genoeg vertrou om te weet dat ek die beste vir jou wil hê. Want wederstrewigheid is 'n sonde van waarsêry en eie sinnigheid is afgoderry en beeldediens. Omdat jy die woord van die Here verwerp het, het hy jou as koning verwerp. En dit bring ons by die resep vir 'n ramp. Trotsheid. Lucifer was trots. Saul was trots. Daardie trotsheid bou naderhand op, daai hoogmoedigheid bou op, en dit gaan naderhand oor na selfsugtigheid. Ek gee oor niemand anders toe om nie, behalwe myself. Later gaan dit oor na ongehoorsaamheid toe. Almal van hulle was ongehoorsaam, Saul was ongehoorsaam. Later laat dit jou dink dat jy God kan dien op jou eie manier. Ag, klein doop, groot doop.
Sondag, Saterdag, wat maak dit eintlik saak, so mense net 'n dag. En dit laat my dink, my ouma kom daai tyd vir ons te sê, ok, die minste is verbrand, maar dis gaar. Ja, dis nie dieselfde nie. Iets wat nie dieselfde is nie dieselfde nie. En later gaan dit oor dat jy hoor nie meer die stem van die Here nie. Jy die Heilige Gees verdryf. Jy oortuig later jouself dat jy besig is om God se wil uit te voer. En op die ou end eindig dit op een en dieselfde plek en dit is die dood. Romeine 6:23 van die loon van die sonde is die dood. Die resultaat van Saul se keuses. 1 Samuel 16:14 sê vir ons, maar die gees van die Here het van Saul gewyk en 'n bose gees deur die Here gestuur het hom verskrik. Ons weet dat die Bybelskrywers daai tyd, hulle het alles aan God toegeëien, goed en sleg. So ons weet volgens konteks, dis nie God wat nou gesê het daardie bose gees jou oorvat en nou het jy nie meer 'n vrye keuse nie. Maar dis meer God wat sê, ek staan terug. Jy wil my nie in jou lewe hê nie. Jy wil my nie hê nie. En dan kom die duiwel en hy worry nie oor vryheid van keuse nie. Hy sê ek gaan my plek invat as ek 'n plekkie kry. 'n Gees van jaloesie kom oor Saul. Hy raak nader aan jaloers op Dawid, né? Ons lees daarvan waar die vroue vrolik sing van Saul wat sy duisende verslaan het en ek kan myself indink, joh, Saul het seker goed gevoel toe hy hoor Saul het sy duisende verslaan. Ja, sê hy, joh, ek is alright. Tot hy hoor hulle sê, maar Dawid het sy 10.000 verslaan. Jy laat my dink as jy nou by 'n vir kinders se skepie roomys insit, jy sit vir hom 'n lekker groot skep in. Dan is hy heel gemaklik en baie bly oor sy een skepie tot jy sien jy sit vir sy vriend 2 skepies roomys in. Dan is hy nie gelukkig met sy een skepie. Gees van jaloesie kom oor hom. Daardie gees van jaloesie word hy later 'n moordenaar. Selfs Samuel sien hom as 'n moordenaar. Ons lees later waar die Here vir Samuel sê, gaan en salf vir my 'n ander koning, en hy sê, maar as Saul daarvan hoor, sal hy my vermoor. Hy wil vir Dawid vermoor, en Dawid het hom niks gemaak. Hy raadpleeg die duiwel deur heksery. En op die ou end pleeg hy selfmoord. 1 Samuel 31:4 sê, daarop neem Saul die swaard en val daarin. En hierdie eens skame man, wat weggekruip het trots hom op die pad geneem waar sy vrede weggeneem is. Sy trots neem hom tot op die punt waar hy in sy eie swaard val. Ek sou graag in vandag se boodskap sou ek ook meer wou gepraat het oor die resep van oorwinning. Maar daar's te veel so, ek dink ek sal dit in 2 preke moet doen. Maar ek wil graag tog bietjie daarin raak. Want sien die Bybel gee vir ons ook nog 'n voorbeeld wat baie ooreenstemming het, maar net ander keuses. Die tweede gedeelte van Romeine 6:23, want die loon van die sonde is die dood, maar die genadegawe van God is die ewige lewe in Christus Jesus, ons Here. Dit bring ons by Dawid. Dawid het ook 2 groot keuses gehad in sy lewe waar hy kon kies om te doen wat reg is. En hy het 2 groot foute toegemaak, hy het nie gekies om te doen wat reg is. Kan jy onthou wat was die eerste een? Wat was die eerste fout wat Dawid gemaak het? Hy laat die volk van Israel tel. En hierso kan jy ook sien, daai eie hek kom in, om te kyk hoe groot is my volk, hoe groot is my manskappe. So daar dieselfde ding begin in sy binneste om te ontwikkel, daardie trots. Die tweede een is, hy vat die vrou van sy diensknegt, en hy laat sy diensknegt vermoor. Ons almal ken daai een. Maar tog, daar is 'n groot verskil tussen die twee. Die verskil is, Dawid het berou gehad oor sy sondes. En hy kom tot bekering. Hy besef hierdie dinge wat hy gedoen het, wat die prys daarvan is, wat die prys van sy sonde is, dat hierdie lammetjie wat hy moet nou slag, vir sy sondes, hierdie onskuldige lammetjie dra my sondeskuld. En dit verwys na Jesus Christus die wat een van die dae sal kom om vir hom te sterf. En hy berou oor sy sondes, en hy kom tot bekering. En dit laat hom nog steeds toe om een van die wonderlikste psalms te skryf, Psalm 23 vers 1. Vanaf vers 1, Psalm 23 seker die mees bekendste psalms wat daar is. As Saul maar net geluister het na God, op God vertrou het, dan sou hy, al het hy alles verloor, nog steeds vrede in sy hart gehad, dit wat in die meeste kort gekom het. 'n Psalm van Dawid. Die Here is my herder, niks sal my ontbreek nie. As hy die byt en die koning vernietig het,
soos wat hy beveel was om te doen, sou hy enigiets kort gekom het. En ek wil vir u vandag sê, daardie ding wat tussen u en die Here staan vandag, as u dit versaak, sal u niks kort kom nie. Hy sê, hy laat my neerlê in groen weivelde, daar waters waar rus is, lei hy my heen. 'n Bose, onrustelose gees het vir Saul getuister, vrede is van hom af weg. Hy verkoop my siel en lei my in die spore van geregtigheid om sy naam ontwil. Wie lei vir Dawid? Die Here. Sy vertroue is op God, nie op homself nie. Al gaan ek ook in die dal van doodskade, ek sal geen onheil vrees nie, want U is met my, U stok en U staf vertroos my. Al was ek deur 1000 Filistyne omring, het hy geweet dat die Here is nog steeds in beheer. U berei die tafel voor my aangesig, voor my teenoor my teenstanders. U maak my hoof vet met olie, my beker loop oor. Net goedheid en guns sal my volg al die dae van my lewe, en ek sal in die huis van die Here bly in lengte van dae. 1 Samuel 18 vers 14 lees ons, en Dawid was voorspoedig in al sy weë, want die Here was met hom. Mag ons elkeen weer opnuut na die stem van God luister. Mag ons al ons vertroue in God plaas, sodat ons dade van ons vertroue op ons in hom sal spreek, deur gehoorsaam aan hom te wees. Mag ons elkeen uit volle bors sê, die Here is my herder, niks sal my ontbreek nie. Laat ons nie onsself verhoog soos Saul nie, maar kom ons verhoog die Here wat lewe. Amen.